Sy die Heilige Gees is en daar die oorwinningsnaam van Halleluja. Om vir die huis van die Here te kan wees. Maar ek kom by die naam van die Here om te ontvang. Ek kom met 'n verwagting by van die Here om dankbaar hier, maar ek weet die Gees van God. Halleluja, is hier teenwoordig en die Gees van die Here het gekom by die naam van die Here om mooi dinge in hierdie plek te verrig. Halleluja. Maar nietemin hier was dit vermoedig vanmiddag weer te sê vanmôre dat kom ons hou vas aan die genade van Jesus Christus. Ek dink die God van het verklaar dat die tyd het gekom. Ja, nog 'n paar apostel. Ja. Dinge gebeur. Maar prys die naam van die Here, dit al reeds, ons is al reeds in die eindtyd. Ja. Halleluja. En ek dink daar is nie meer tyd, prys die naam van die Here, om die Here aan te kom soos ons nou aankom. Daar is nie meer tyd, prys die naam van die Here, om te hou op twee gedagtes. Want ek dink, prys die naam van die Here, dat by Elia, prys die naam van die Here, en die baas op profete by mekaar. En hy sê, kom, prys die naam van die Here, bou julle vir julle altaar, en ek sal my altaar bou. Halleluja. En ek dink, prys die naam van die Here, dat geroep dag en nag aan hulle God. Halleluja. En dat hulle saam gestuur gesê, apostel Pepper, want die God wil net die af en toe roep en roep. Jy die Here prys. Halleluja. En hier kom Elia, prys die naam van die Here. En Elia begin sy, halleluja, sy 12 klippe rondom sy altaar te bou. Wat verteenwoordig die 12 stamme van Israel, halleluja. En hy begin, halleluja, nat te gooi, apostel. En hy gooi dit dubbelvoudig, gooi dit nat, prys die naam van die Here. En hierdie God antwoord met 4 dierbare en ek kom tot by die punt, halleluja. Wat ek vanmiddag wil vra, vanmôre wil vra, wat 'n altaar het ek by u? By watter altaar aanbid ons vanmôre, halleluja. Hy sê, moenie hou op twee gedagtes nie, maar besluit waar jy nou wil wees. En dan sien ek vanmôre, prys die naam van die Here, ek sien wat William in die donkie, halleluja. 'n Man van God, halleluja, 'n profeet, so na aan God se hart, halleluja. En ek dink daar kom 'n tyd in sy lewe, prys die naam van die Here, halleluja. En terwyl hierdie man, halleluja, uitbeweeg om die volk te gaan vloek of vloek, prys die naam van die Here, die volk Israel, wil ek vanmôre sê, Vader, as God vanmôre sê, jy is geseën, wie is vanmôre die vyand om jou vanmôre te vervloek, halleluja. Jy weet dat hulle so beweeg, prys die naam van die Here, en die engel van die Here is nog verskyn, prys die naam van die Here, keer hom in die pad. Jy weet, prys die naam van die Here, dink, Here, ja, baie keer word ons so geestelik blind, halleluja. Baie keer kan ons nie meer sien wat God wil hê ons wil sien, halleluja. So baie keer gee ons nie meer ag op die stem van die Here, halleluja. Maar dan kom ons aan asof niks gebeur het nie. Maar wil vanmôre vir ons in die altaar vanmôre wil ek bemoedig en te sê, kom ons besluit vanmôre wat 'n altaar wil ons vanmôre aanbid. Kom ons besluit vanmôre, halleluja, gaan ons die altaar aanbid wat die Baas aanbid het. Of gaan ons die altaar aanbid, halleluja, God aanbid wat antwoord met vuur vanmôre, halleluja. My bemoediging in hierdie môre is hier, maar as kom ons vas. Die eindtyd, hy is hier op pad, hy sal wees. Dinge sal reeds aan die gebeur. En wie gaan kan staan nou, prys die naam van die Here, as die dag van Jesus Christus moet kom. En die Here seën hulle.